In hierdie video kyk ons na refleksies. 'N refleksie is 'n spieelbeeld wat gevorm word wanneer 'n figuur om 'n spesifieke lyn toegevou en gekopieer word. Soortgelyk aan hoe hierdie kunswerk gevorm word. Daar is natuurlik baie lyne waaroor 'n figuur toegevou kan word. Maar omdat ons op die assestelsel werk, gaan ons fokus daarop om 'n figuur toe te vou of te reflekteer om die x-as en om die y-as. Wanneer 'n figuur om die y-as gereflekteer word, is dit soortgelyk aan iemand wat in 'n spieël kyk. En as jy oor die x-as reflekteer, is dit soortgelyk aan die spieëlbeeld wat in water gesien kan word. Kom ons begin deur te fokus op refleksie om die y-as. Hier het ons nou 'n figuur wat ek gaan reflekteer deur toe te vou of om te swaai om die y-as. Hierdie figuur se spieëlbeeld of omgekeerde beeld vorm dan links van die y-as. As ons nou fokus op een koördinaat op 'n slag en ons kyk na punt A wat 5,3 was, sal jy sien dat punt A aksent nou -5,3 is. Omdat ons om die y-as gereflekteer het, het die y-waarde presies dieselfde hoogte gebly, maar die x-waarde het van 'n positiewe waarde na 'n negatiewe waarde verander. As ons nou gaan kyk na punt C, sal jy ook sien dat sy beeld nou 'n negatiewe x-waarde het, maar die y-waarde bly konstant. Soortgelyk as ek nou punt G sou reflekteer om die y-as, sou punt G aksent sy beeld se x-waarde se teken verander. En hierdie keer verander hy van negatief na positief, maar die y-waarde bly konstant. Kom ons kyk dan nou wat gebeur met 'n refleksie om die x-as. So wanneer ons hierdie selfde figuur nou om die x-as toevou, sal die spieëlbeeld aan die onderkant van die x-as lê. En punt A se koördinaat van 5,3 het nou verander na 5-3. So by 'n refleksie om die x-as verander die x-waarde nie, maar die y-waarde se teken verander. So as ons nou punt H om die x-as wil reflekteer, gaan hy bo die x-as lê en sy beeld gaan weer eens steeds dieselfde x-waarde hê, maar hierdie keer gaan die y-waarde se teken verander en sal dit dan 2 wees. Voorbeeld 1. In die skets is punte A, B, C en C aksent. Gee die koördinate van A aksent, die beeld van A na 'n refleksie om die x-as. Op die oomblik weet ons dat punt A die koördinaat -5,2 is. As hy om die x-as reflekteer, sal hy nou onder die x-as sit en daarom gaan slegs die y-waarde se teken verander. A aksent gaan dus wees -5,-2. Vraag B. Skets die beeld van B na 'n refleksie om die y-as en gee die nuwe koördinate. Punt B sit op die oomblik regs onder en as ons hom nou om die y-as reflekteer, sal sy beeld B aksent links onder sit. B aksent se koördinate se x-waarde gaan dus verander, maar die y-waarde bly konstant op -2. Vraag C. Beskryf die transformasie van C na C aksent in woorde. Punt C is die koördinaat 5,3 en punt C aksent is 5-3. Hier kan ons sien dat punt C om die x-as gereflekteer het. Dit is ook duidelik as jy na die koördinaat kyk, omdat die y-koördinaat se teken verander het. Hierdie transformasie is dus 'n refleksie om die x-as. Voorbeeld 2. Beskryf die transformasie van driehoek ABC na driehoek A aksent B aksent C aksent. In die skets is dit duidelik dat elke punt van hierdie driehoek om die y-as gereflekteer het. As jy dit egter nie kon raaksien nie, kan jy na een van die koördinate gaan kyk. A is die koördinaat 1-1
En A aksent is die koördinaat minus 1, minus 1. En wanneer slegs die x-waarde se teken verander, is dit 'n refleksie om die eias. Vraag B. Skets driehoek ABC dubbel aksent die beeld van driehoek ABC na refleksie om die x-as. Hier gaan ek begin deur driehoek ABC se koördinate neer te skryf. Vir 'n refleksie om die x-as moet jy nou weet dat die x-waarde konstant bly en die y-waarde se teken gaan verander. So, as ek begin met punt A, het ek op die oomblik 'n y-waarde van minus 1 en dit gaan verander na plus 1. So, A dubbel aksent gaan wees by 1 plus 1. Punt C, se y-waarde van minus 4, gaan nou 'n y-waarde van plus 4 word en punt B se y-waarde van minus 3 word 'n y-waarde van plus 3. Die x-waardes bly almal dieselfde. En nou kan ek die nuwe driehoek wat die refleksie van driehoek ABC in die x-as is, gaan skets. In die skets kan ons sien dat al drie driehoeke dieselfde vorm en grootte het. Hierdie driehoeke is dus kongruent en het presies dieselfde oppervlakte. So net soos by 'n translasie, verander 'n refleksie ook nie die vorm of grootte van die figuur nie.